Okay, nou, volgende wat ons moet doen is, ons gaan kyk, maak daai weer in die regte eenhede, al 3, laat ons ons som kan begin doen. 7 cm is 0,07 meter, 5 cm is 0,05 meter, daai is, elkeen van hulle is maal 10 tot die minus 9, maal 10 tot die minus 9 en maal 10 tot die minus 9. Soos nou, as jy jou netto krag se formule gaan neerskryf, dan is F netto mos gelyk aan, al twee is in dieselfde rigting, soos ons sit sommer 'n plus by, ons kan al twee mos net by mekaar tel. Maar jy gaan sien, ek werk nog glad nie meer met daai plusse en minusse nie, van daai nie. Al kom hier ek 'n plus en 'n plus gesit het, is al twee is in dieselfde rigting, ek kan al twee net by mekaar tel. So dis die F van A op B plus die F van C op B. Ek leer altyd my kinders sulke voetskriffies maak, want dan weet ek watter krag en op wie is die netto krag. Daar, sien, die B is by al twee, met ander woorde, ons werk die netto krag van B uit. Ok, soos, dit is dan gelyk aan K, Q, A, Q, B, oor R kwadraat plus K, Q, C, Q, B, oor R kwadraat. Dan is dit gelyk aan 9, 10, 9. A is 7 maal 10 tot die minus 9. 7 maal 10 tot die minus 9. En daai B, Q B is 3 maal 10 tot die minus 9. Sien jy, ek sit nie die plusse en die minusse in nie, want hulle het hulle werk gedoen om vir my te sê, hulle is in al twee, in watter rigting, is dit 'n aantrekkingskrag of 'n afstotende krag? Oor, wat is die afstand, is 0,05 kwadraat, plus 9 maal 10 tot die 9, maal C se lading is 2 maal 10 tot die minus 9, en B is weer 3 maal 10 tot die minus 9, oor afstand tussen die twee van hulle 0,07 kwadraat. En nou kan jy sê, dan druk alles op jou calculator, dan kry julle mos nou die antwoord, is soveel Newton, nou moet jy die rigting sê, na in die rigting van A, of daai, omdat jy daar op jou kragtediagram aangedui het, daai rigting is positief, kan jy net sê, kan jy of net daar sê, 'n plus soveel Newton, dan verwys daai plus na daai twee plusse. Of jy kan sê, in die rigting van punt lading A. Enige een van die twee maniere. Nou kyk, ek kyk net gou mooi weer hier. Hierdie plus, daai plus, het te doen met daai plus en daai plus, en dit is die rigting. Dit het niks te doen met 'n lading nie, dit het te doen met 'n rigting. Die rigting waarin B, of B gaan beweeg, waarin sy netto krag gaan wees.